God, laat ik verstaan. God, laat ik verstaan. Ek het 3 sisters en geen broers, ek die man. Wat op 'n dag het die nursie met haar kuisie uitgespaan. My broer het gekom, sy naam is Mia en ek is in die maan. Wat al my karretjies in ruiter en swart laat spaan. Laat ek verstaan. Op 5 jaar oud laat hy die snare van 'n gitaar en banjo opkeil. Klavier se wit en swart klawers met prachtige wysie omruil. Met die trompet moes hy al sagter saam met die ander skuil. Sy toekoms en musiekwêreld is vir hom uitgebuil. Laat ek verstaan. Met sy susters baklei hy soos kat en hond, maar raak aan hulle is sy vuiste baie vinnig in jou mond. Met sy gladde mond draai hy meisies al om hom rond. Moet hy, dat hy Lionel Richie se liedjie sing, val amal op die grond. God, laat ek verstaan. Een kerkbroer met sy valse stem het ons oudste sister kom besiel. 5 jaar was sy beroof, amper was my ma se huis onder haar verniel. Mia, Babs en ek het vir hom en die polisie voor ons laat kniel. Die kerkbroer kry 'n gun. Mia sien sy lewe voor hom weer speel. God, laat ek verstaan. Familie, vriend, bure het met die eerste hofsitting vol gestaan. Die verwaande kerkbroer het baie hard sy gehoor bemaan. Na 2 jaar is het net ek en die kerkbroer in die hof. En amal is in die maan. 12 jaar vermoord, molestering, en die kinders is gedaan. God, laat ek verstaan. Mia, wie siek diere en mense help om te versoen. Mia, se sand in die weermag weerkaats in Mandela se skoen. Mia, wie gratis sy laaste konsert vir sy seun en die kleuters gedoen. Mia, sal nog net in ons geheue soete beelde van musiek weersoen. God, laat ek verstaan. God, laat ons almal verstaan. God, ja, laat ek net verstaan.